klink onheilspellend. Sal wat? Gatie, jy weet, ons praat al lank lig weg daaroor om te emigreer. Maar ek begin dit ernstig oorweeg. Emigreer? Soos nou? Bly net kalm, hoor nie wat ek te sê het. Die idee was altyd dat die kinders beurse kry om daar te gaan studeer. Hoekom kan ons nie almal sommer nou gaan nie? Hoekom alles wat ons hier het nou by die venster uitgooi? Rossouw. Ons moet aan die kinders se toekoms begin dink. En daar is veel meer geleenthede in Amerika. En dinge lyk nie goed op die oomblik in die land nie. En ek twyfel of dit binnekort gaan beter lyk. Ja, tot nou nog het ons net daar gesels. Miskien oor 'n paar jaar, ja. Wil die dinge regtig nou al aan die gang sit? Luister. Carla se punte lyk beroerd. En haar swemtyd raak nie beter nie. Die kanse vir 'n beurs lyk nie goed nie. Maar jy is geoktereerde rekenmeester. Jy kan op jou meriete alleen daarin kom. Ek dink jy moet die papierwerk begin doen sodat ons die proses aan die gang kan kry. En jou ma? Wil jy haar by Anja los? Wanneer en as Anja kom, gaan sy net kom om te kom kyk of my ma okay is. My ma was nog altyd my verantwoordelikheid. Natuurlik sal ek haar saamvat. Die mediese fasiliteite is beter in Amerika. Miskien maak jy altyd nie. Dinge is nog righty. Solank jy kan betaal. Ja, maar 'n mens weet nie vir hoe lank nie. Ek wil nie meer hier wees nie. Dis tyd vir 'n nuwe begin, nuwe herinneringe. Kom ons vaar die land uit asseblief. Okay. Ek sal nou dink.